bezig met die reeks oor verlief. En laatste week het ons gepraat oor verlief en seën. Ek dink dit was my bysonder preek. As jy het gemis het, dan kan jy na op YouTube kyk onder Lig en Lewe. En ons het gesê oor om te seën beteken nie om met materiële dinge te seën en goed wat ons dink nie. Te seën is om die waarheid oor iemand te praat en die waarheid om te sê, wat ons gesê, nou praat ek om beskof waarheid, dit wat ek vir die dink, die waarheid om te seën is om te spreek oor wat God reeds oor jou gespreek het. Ok, so as jy hom gewys het, dan kan jy dit op YouTube kyk. Vandag gaan ons praat oor gelief, gebreek. Nou, het jy al gewonder in jou lewe, as sekere goed in jou lewe gebeur, kom gebeur het met my? Kom, ek gaan nie so sleg met my? Hoekom is dit daar sekere dinge wat ander mense kan ek nie kan bring? Hoekom is ek so seer? Hoekom werk dinge net nie uit soos wat ek wil, ek wil dit nou bekend doen, soos wat ek dit wil hê? Nou, ek het die boodskap vandag vir jou. Nou, as jy die Bybel hê, dan kan jy saam met my blaai na Psalm 34 vers 19. Psalm 34 vers 19, sê net alsof, die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedelooses. Die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedelooses. Maar as ek gebroken is, wat maak het van my? Elke maand. Maar dit is nie lekker om stikkend te wees. Gebrokenheid wys iets spesiaal oor my. Wat met jou gebeur, wys iets spesiaal oor jou. En dit maak nie nou vir jou sin nie, maar ek gaan nou vir jou by die sin, dat dit sin maak in jou. Nou, om stikker te wees, is nie net bloot om het recht te maak, en op te fiks met bodyfillers, wat ons een kou opfiks, of een pleister oor een seerplek plak dat het gesond word. Dit is nie so iets nie. Want gebrokenheid wys ons uniekheid oor ons mees intieme self vir ons is. Dink aan Jesus. Toe Jesus hier op aarde gekom het, het hy geweet dat sy gebrokenheid gehom gaan openbaar wie jy is, is aan die kruis. Toe hy aan die kruis sterf, nie terwyl hy op aarde was en al die goeie goed gedoen het en allemaal gesond gemaakt het en dit was een antwoord tot hom, maar sy ware openbaring vir wie en wat hy is, was toe hy gebroken aan die kruis gehang het, was hy geopenbaar as die Messias. Maar dit was hoekom hy gekom het. Dit was die uniekheid van wie hy is. So gebrokenheid in ons wys wie ons is. So die manier waar jy gekaak is, waarmee jy gekaak is, is uniek aan jou. Elk een van ons wat hier so is vandag, sy gebrokenheid, sy seer, sy sensie, verskil van mens tot mens. Want elk een daar verskillende seer, verskillende gebrokenheid. Thank you.
een van ons dra dieselfde wond nie. Nie een van ons kan onsself vergelyk met mekaar se seer. Mense wil graag. Mense wil graag beter seer lyk as ander mense. Jy nou aan hulle kom. As jy praat van my groot toon is seer, dan sê hulle nie maar my ander groot toon is ook seer. Maar nie een van ons kan sê ons seer lyk dieselfde. Almal van ons, op een of ander manier, loop mank in die lewe. Maar, hier soos dit, ons gebrokenheid is net so uniek, soos en gekies, gekoos het, soos wat seën aan ons toevertrou is. Hoekom? Dit maak nie sin nie, nee. Want dit moes nie lekker om seën te wees het, met gebrokenheid te loop en nie. Ek gaan nou vir die antwoord uitkom. Toch, ten spyte van gebrokenheid, leer die samelewing vir ons om gebrokenheid te omkeer. Kan jy daar as kind, en jy seer gekry, en ek is maar selwe, ek is selwe, en jy laai die val van die fiets af, dan bring jy gauw, en jy sê, ach, jy so laai, dit is niks, en jy nie, speel af vir jou tanden, en die eerste is, wat sê julle, cowboys don't cry. Moenie jou gebrokenheid, jou hart sê aan mense wys nie, want dit maak vir jou minder as een mens. Is ons geleer in die samelewing. Moenie wys dat jy seer het nie. Ek dink een van die redes is, as ons begin en wys aan mekaar seer, ons is bang dat ons het nie sal kan hanteer. So ek vermy het jyde, ek maak jou dat jy dit te toemaak, so dat ek jy hoef daarmee te deel. Maar ons is dit geleer in die samenleving. Maar toch, bring gebrok en ons op die pad tot ons nie. Want as jy dink aan Paulus en Petrus en die mense, toe hulle lewe gewy het aan God, hierso kom daar baie, dit is aan, na aanleiding en aansluiting van verlede mense, toe Paulus en Petrus en die mense hulle lewe gewy het aan Christus, nadat hulle die openbaring van die Messias geontvang het, en hulle verstaan het weer is, was hulle pad, nie net wanneer, ja, het hier die Bybel gelees, Paulus is hoeveel keer geslaan, skipbreuk gelei, honger gelaat, van die mense is in die tong gegooi, van die mense het die verskriklikse teekante gekry. Hoekom? Want die pad tot hulle loopa het gelei met gebrokenheid. Want gebrokenheid, hierdie soort van gebrokenheid, het hulle roeping gesjuik. Het gemaakt dat hulle al hoe meer verstaan hoekom hulle geroep is. Hoe meer hulle verneder was, hoe meer hulle seer gemaakt was, hoe meer wou hulle hulle roeping uitleef. Maar wat doen ons as kerk? As ons een bietjie seer kry, dan blameer ons die kerk, ons blameer die medemense, ons blameer alles behalwe dat ons moet verstaan, dat hier in die Bybel staan, dat ons gepersecuted sal word, omdat Jesus homself sê, moet nie dink dat dit alles goed gaan nie, sal ek vervolg word, sal jylle ook vervolg word.
Maar ons wil het nie in die kerk. Die kerk se boodskap vandag is, as jy 'n kind van God is, dan sal alles honky-dory met jou wees. Jy sal so gelukkig wees. Jy, daar sal nie fout in jou verhoudings wees nie, daar sal nie fout in jou finansies wees nie, en as daar is, is daar fout met jou, en jy moet regkom. Dis die boodskap van die kerk. Maar dis nie die boodskap wat die Bybel vir ons leer nie. Dis nie die boodskap wat Jesus uitgepraat het nie. Die boodskap wat Jesus gepraat het is, as jy seer gemaak word, as jy vervolg word, sal jy al hoe meer verstaan dat jy 'n volgeling van my is. Maar ons wil dit nie hê nie. So dis, wat is die roeping? Dit wys ons wat ons dan al hoe meer moet gee aan die wêreld. So gebrokenheid maak my dat ek sal verstaan en daaruit sal groei om onder die sabel van die Here se seën nie net deur die lens van die vloek van die wêreld te sien nie, maar dat ek sal sien hoe ek ten spyte van gebrokenheid, ten spyte van seer, jou die Christus sal seën. Dis 'n moeilikie, want dit is die roeping wat die apostels geleef het. Hoe meer hulle seer gemaak was, hoe meer hulle gebroke was, hoe meer het hulle geleef. Dit maak nie sin nie, maar dit is die sin van die Bybel. Dit beteken nie, moet daar staan en daar sê, die mense sê, dom mense sê, skiet my, dan skiet hulle jou met 'n pyl of iets. Dis nie wat ek sê. Sê nie, jy moet dom wees en jy weet, nee. Volgens hoe jy leef en jou toewy aan Christus is volgens daardie pad wat jy sal loop van jou roeping, dat daar sal mense wees, daar sal dinge wees wat jou gebroken maak, en dit gebruik jy tot seën van God. Want nie omdat jy dit net moet doen nie, omdat jy die geliefde van Christus is. Dis wat Jesus bedoel het, actually, neem jou kruis elke dag. Hy het gedoen. Hy was gebroken vir my en vir jou. En hy nooi vir my en vir jou elke dag jou kruis op te neem. Gebroken te word so dat jy kan leef. So my boodskap, my uitnodiging vandag aan jou is, is om anders en beter om te gaan met jou wonde en jou stikkenheid. Beteken dit, moenie gaan sit en jouself jammer kry met jou wonde nie. Moenie in 'n hoekie gaan jouself terugkry. Maar bring jou wonde, bring jou seer na God toe. Bring het so dat daaruit seën kan kom. Hoekom? Omdat jy die geliefde van Christus is. Die groot geheim is dat jou wond eindelijk jou grootste geskenk. Want uit die wond gaan jy verstaan waarna toe God jou geroep het. Uit die wond gaan jy verstaan wie jy is. Want 'n mens groei nie wanneer dit goed gaan met jou nie. Jy groei wanneer dit sleg gaan met jou. Dis hoekom Jesus sê, 'n saaitjie moet eers in die grond val en hy moet, hy lê nie net daar nie, hy moet sterf. En daai saaitjie wanneer hy sterf en daar kom 'n nuwe plantjie op, breek daai saaitjie oop. Dis eendag. En iets mooi groei.
So die grootste geheim dat van jou wond is eigenlijk je grootste geskenk, zodat daar iets mooier in jou komt. Die grootste wond wat Jezus gedoen het, is aan die kruis. Dink jy dit was voor hom lekker om aan die kruis te wees en daar te hang met al die pijn. Maar uit dat pijn uit, het daar die grootste geskenk gekom van my vir jou. En hy nooit vir my vir jou om dieselfde pad te stel, sodat daar vir my vir jou die werk met sy seën saam met jou. So as jy nog 'n wonde het in jou lewe, hoekom sit ek met al die gebeurtenisse? Is omdat God toegelaat het dat dit gebeur, sodat daardie mens wat hy voor beplan het, vir jy verlief is, volkome kan wees en kan groei soos wat hy wil hê jy moet wees. Ek gaan afsluit met hierdie woord. Staan op 34 vers 19. Die Here is naby. Heere, baie dankie vir die genade. Ons sit allemaal vandag hier so met gebrokenheid. Ons allemaal loop mank op een of ander manier hier. Nooi jy ons om wat te staan, so dat ons al verstaan waar na toe God ons genoemd het. Dat uit die seer, uit die gebrokenheid, uit die stikking word iets mooi geboren waarna toe God ons geroep het. Ek bid jy dat, soos wat hierdie tekst vir sê, miskien is ons moedeloos, miskien is ons so stikking dat het voor ons wil jy aangaan, beloof jy die tekst vir dat God is naby. En ek wil bid vandag, Heer, dat ons sal bewus sal wees van die teenwoordige en die ons sal hier. Ek dank jy daarvoor.